Kijk, staan weer op die voet. Anders hulle kyk weg. En dan maak my geskoord, bro. Ja, maar staan op die voetpek, my skat. Op die voetstuk? Ja, staan maar op. ek is af op die grond. Wow. Nou gaan almal jou bout sien. Hannes, die klaar is toch wel. Ek is het vaak. Mag ik kan jou afhelp? Wat is dat? Jy moet eers opstaan. Hy is bietjie teruggesit. Jy staan so op 'n goeie been so. Ja, 'n bietjie hoor. Lekker geweest. Baie lekker. Mooi, dit is mooi. Baie mooi. Ek sê, die ceiling is mooi, hè? Julle kamer is daar en hy het aan 'n badkamer aan hom aan. Ja. Ding by. Ja. Ja, so nou. Hier is julle sin. Ja, maar die kom. Nee, ek gaan uitkyk. One eternity later. Hier is onze soort van ding. Elke jaar in die plan word gereeld tussen maande. Ons het nou die keer net tot so gesig om het op in die wêreld gaan. Ah, die kak bome wat Ons het laatst ons al op die berg was, so gesukkel met daai hout en ons by Spar gekry. Vir die vuur as hy homself wil kak. Kazoo! What's up, Flatty? Wat het net geval? Hy wil nie skryf nie. Ek dink hy het tuintjies agter hom. Ja. Veel geluk, lieve Papa. Omdat jy verjaar, mag die Here jou sien en nog baie jare spaar. Hiep hiep, hoeré! Hiep hiep, hoeré! Kinders by die Syne, kinders by. Ah, fuck. Dis awesome vir 'n doelloop. Ja, nee, hy was alright hoor. Well done. Dan sê. Fuck Fuck off. Nou, dis kapkersies daai. Ja, Panda, Jebo, daai ding is skeef. hy is maar nie skryf nie. ek dink jy moet hom optel, net tuintjies agter hom effekies. Hy gaan nie skryf nie. Ek kyk aan. Goeiemôre. Dag 2 van ons ekspedisie. Ekspedisie my ass. Nou ja. Ons gaan nou die Sabie se kant toe. Braai, wat is die locomotive plek is ons nou weer oop. Daar ietsie gaan drink dalk. Kopie koffie of 'n melkskommer of something. Strand lekker by huis gestem. Braai. Beels kan ook gaan.
Sussie se oudste dogter ry saam, Alenka. Saam met pappa bietjie op die motorfiets vandag weer. Dis my lens skoon, ja, het lyk daarom so. Dis is 'n slow daai se boom man. Ek reken hy is bietjie swaar gelaai. Maar sal daar bo stop en hom net weer hard reset. Hallo. Oké, ons gaan nou weer binnekort uitry. Panda man. En Juboy gooi eens bietjie sousies. Ek gaan my lak druk en kyk of ek kan ry met die. En Alenka is agter op die fiets. Daar die speeltjie kan jy nou sien. So ja. Rustige dag terug. Wolkies. Hulle het gesê gaan koud wees, is glad nie meer die koud nie. Chat later. So ek kan vaar hoe het spruit warm, hier moet het nie warm wees nie, moet teen wet wees. So like when I come to power, I'm gonna make this a law. Wat is die Bushman's Rest? Dis ek so gasthuis dan. Jou Sabie stop over. Yeah. Few inches later. Lisbon Falls. Een van Hannes se vriende, dink is hier af. Ja. Hy het so 'n plekkie daar verblyf hoe goed dit 'n mens kan doen. Dink as ek reg onthou is dit. Dink is daai daar, ek weet nie of julle kan sien daar tussen die bome nie. Dink is hulle. Seker lekker hout hitte. Ja. Sulke hout, kyk vir die pad. Hout huisies en ek weet nie wat is nog alles seker daar nie. Lekker ontspan plek vir die naweek, lekker sentraal geleë.
Kom vanaf deur, parkeer daar en vanaf jy lekker uitskiet in die ander plekke, 'n bietjie rondry, plekke sien. Goeie fietsry wêreld hierdie. Motorfietsry wêreld. Nee. Ja. Maar ja, Linkie Bout is aan my op die fiets vandag. Jewboy voor my met die Transalp 650. En Panda jou voor vir 'n slag met die toneel. O ja, bouncy deel. Hello, Mr. Moo. Nou, moet ons kyk hoeveel torre gaan nou weer daar aan die pad staan. Want dis mos 'n fokke gewoonte. Something. Ja, is like 'n piepiestraaltjie waar afgaan. Hey, hier's 'n polisiekar. Either sy by saam met hulle of hy hou daar die pad uit. Een van die twee. Dis 'n noise cannon. As jy deur die tunnel gaan, bliksem daai uit jou. Welkom terug in die Laagveld, Siekie. Vat die hitte soos 'n man. Nee oom, ek wil nie die hitte vat nie. Gee maar die fucking koue te. Yeah, potty met de view. Oké, julle. Dankie vir die trip. Julle ook. Sien seker 3 weke. Ja, Asai, dankie vir die trip. Dankie vir die wat gekyk het. Laaste stukkie huis toe. My gat in die stort gaan sit. Net bietjie relax. Cheers.